Peace up. A-Town down. Yeah. Okay. Hoor julle? Ek hoop dit gaan goed. Kan julle glo? Ek het nie gedink ons gaan weer so 'n online klas hê nie. Skus, ek moet net alles weer regstel. En ja, en dit was my so lekker om julle te gesien het en bietjie met julle te werk in persoon en ja, maar ons glo dit gaan weer vinnig gaan ons weer julle sien. Dis daarom net twee online klasse. Ja, maar hou maar by hierdie twee lesse en want ek dink dit gaan nogal bietjie rof gaan die volgende van Augustus af tot die einde van die jaar om alles gedoen te kry, alhoewel ons werk is redelik op of is op datum. Ons is eintlik 'n bietjie voor, maar met al die toetse en goeders wat ons seker gaan skryf. OK, maar in elk geval, so ons is nou hier by die online klas en welkom by Wissy en Kindie se online wiskundige lettertyd klasse. Ek kan nie eens meer onthou wat was my rympie nie. Ek kan ook nie onthou wat 'n lesnommer is dit nie. Ek het my goed nou by die skool vergeet en ek is nou weer hier by die huis. Maar ek weet dit is die 12de Augustus. En julle kan ook dit sommer net as 'n opskrif skryf. Ons gaan bietjie rente doen. Ek het nou terwyl ons skool gehad het, het ons begin met rente. So ek het besluit ek gaan so opdragie of ja, die online klasse gaan dan ook oor die rente gaan. OK. Goed, so kom ons kyk. Ek net alles net weer reg skuif. Goed, so kom ons kyk na vraag 1. Julle weet ek kry dit uit die eksamenel boek uit. So dit is maar baie oulike voorbeelde van hoe 'n vraag gevra kan word in 'n eksamen. Ekskuus tog. Goed, nou hulle sê vir ons dit gaan oor twee taxi ondernemings. Kasu en Matsotso. Ek kan jou so mooi sien nie. Ek wonder of ek hom nie net moet bietjie afskuif nie. Daar sê. Goed, en hulle vra vir ons, hulle sê gebruik die grafiek om die volgende te bepaal: hoe vergelyk die bedrag betaalbaar vir die twee taksies vir 'n 10 km rit? So dan gaan kyk ek hierso is my 10 km afstand, my 10 km en dan gaan ek op. OK, en julle kan nou 'n bietjie inzoom as julle nie mooi kan sien nie en dan daar die soliede lyn is met Matsotso sin en dan gaan lees ons die bedrag daar af en dan die stippe lyn is Kasu sin. Dan gaan ons tot daar en ons lees die bedrag daar af. Goed, so ek het uitgekom op Matsotso is R80 en Kasu is R82. Jy kan met jou liniaal gaan om dit baie mooi duidelik te doen of akkuraat. En dit sal dan nou eers weer gebeur as ek jou opdrag vir jou, die werk vir jou uitdeel. As ek dit gefotostateer het, as jylle terug is. OK, maar in elk geval, so ons lees dit net af van die grafiek af. Dan vraag 1.1.2. Nou, hoeveel kilometer is die bedrag dieselfde? Skat die bedrag by hierdie punt. Onthou, ons noem dit die gelykbreekpunt. So, dis hier waar die twee lyne mekaar sny. Presies daar gaan, is die twee dieselfde. En dit kom hier uit op 9, lyk dit my. Hy oorvleel so 'n bietjie meer, maar ons kan die gemiddeld daar vat is 9 op 9 km en dan sê hulle skat die waarde nou plus minus R74. Jy kan dit as jy gesê R75 sal dit ook reg gewees het want jy skat hom, nê? Dit is beslis nie R80 nie en is beslis nie R70 nie. So dit is tussen R74 en R76. Goed, dan vraag 1.1.3, as iemand 30 km ver moet ry, watter taxi moet hy gebruik en verduidelik? OK, nou hierso is Matsotso, hy begin duur, maar dan hoe langer jy ry, of hoe verder jy ry althans, hoe goedkoper word het. Kasu is goedkoop vir die eerste paar kilo's, maar dan hoe verder jy ry, hoe duurder word hy. So as jy nou 30 kilo's gaan ry, wat baie meer is 12, dan sal ek sê ons sal Matsotso vat, nee, want Matsotso word dan goedkoper. So ek het daar gesê,
Maar tso-tso, oor een langer afstand is dit goedkoper as oor een korter afstand. Of is hy goedkoper as kasu? Goed, dan vraag 1.1.4. Wat is kenmerkend van die twee grafieke? Verduidelik jou antwoord. Nou, dis twee lineaire grafieke. Nou, wat beteken lineaire grafieke? Hulle is reguit. Hulle is nie 'n kromming nie, nee. So, dis twee lineaire grafieke en hulle sny mekaar by 9 kilometer en die koste R74. So, dis maar jou afleiding wat jy kan maak of jou eienskappe van die grafieke. Ok, dan by vraag 1. Ja, dis nou klaar, 1.1.4. Dan by vraag 1.2 en hier kom die rente nou. En hulle gee nogal baie vir jou 'n tabel en dan daaruit moet jy sekere goeders uitwerk en vraag beantwoord. In hierdie tabel, hulle sê die volgende tabel toon hoeveel jy moet terugbetaal wanneer jy 'n lening by die bank aangaan. Dan is hierdie maandelikse betaling per R1000. Dan is dit veroor as jy 'n lening aangaan oor 5 jaar, 10 jaar, 15 jaar ensovoorts, of as jou rente koers 10, 11, 12, 13, 14, 15% is. Goed, so jy gaan nie letterlik jou formule hier gebruik soos wat ons het in die klas gedoen het nie, want hierdie, dit is nou 'n ander manier wat hulle hier dit vir jou gee. Hulle het eintlik klaar dit uitgewerk, jy moet dan nou net soos die eindbedrag gaan uitwerk of so, nee. Goed, wat belangrik is hierso is, as hulle sê daar maandelikse betaling per R1000, dan kom ons kyk sommer net na hierdie 20 jaar. As jy 10% rentekoers moet betaal, dan werk het uit op R9,65 vir elke R1000 wat jy leen. Nee? Of as jy sommer, kom ons kyk sommer hierso, oor 30 jaar, by 13% rentekoers, gaan jy R11,06 per R1000 betaal, oor 'n tydperk van 30 jaar in hierdie geval. En dit is per maand. So jy gaan R11,06 maal 1000 maal die aantal maande wat daar is in 30 jaar. Dan gaan jy weet hoeveel jy dit gaan uitwerk. So hulle het die rentekoers en die bedrag wat jy moet betaal eintlik klaar uitgewerk. Goed. So hierdie is basies die rente per R1000. En hierdie is die rentekoers. Ok, so kom ons kyk nou wat sê hulle vir ons hier by vraag 1.2.1. Hulle sê bereken hoeveel jy sal terugbetaal aan 'n lening van R50,000 oor 'n periode van 20 jaar teen 'n rentekoers van 13% en 14%. Goed, nou die eerste ding wat jy moet doen, onthou, hierdie ding is maandeliks. Nee, daar is maandelikse betaling. So die eerste ding wat ons moet doen, ons moet daai 20 jaar gaan omskakel in maande. Ons wil weet hoeveel maande is daar in 20 jaar. So dis 20 maal 60. Ag, hoe wat? Praat ek van 60. Daar is mos 12 maande in 'n jaar. So dan is dit 20 jaar maal 12 en dan kry ons 240 maande. OK? So dis waar ek daai gekry het. Goed, my eerste vraag is die 13%. Ok, so ek wil nou net om so sê dat ons die tabel ook kan op die video hê. So die 13%, daar gaan my 13%. En dit is, die lening is vir 20 jaar. Daar so. So ons gaan daar werk met 11,72. Daai enetjie. 11,72. So nou gaan ons sê, onthou, dis R11,72 per R1000. Maar die bedrag wat hulle ons vra is R50,000. So ons wil eers gaan weet hoeveel duisende is daar in 50,000. En dan gaan ons dit maal met 11. Maar ek het dit nou sommer in 1 gedoen. Kyk gou hier. Ek het gesê ons vat die 11,72. Ons maal dit met 50,000, want dis die bedrag wat hulle vir my gee, wat ek wil leen, gedeel deur 1000, want onthou, hierdie bedrag is per 1000, en nie per 1 rand nie, per 1000 rand, nee. So daarom deel ons die 1000 in. Jy kan, as jy wil, kan jy eers daai uitwerk, kan sê 50,000 gedeel deur 1000,
is 50. Dan vat je die 50, je maal dit met 11,72 en dan krijg je 586 rand en is precies wat ik daar gekry het. Nee, so je kan eerst gaan uitwerken. Dit beteken als 50 duisende in 50.000. Maar of je kan het sommer saam doen soos ek daar. Dan gaan ons nou sê, nou wil ons die 586 rand, dus per maand, so die 586 rand, gaan ons dan maal met 240, dan laat ons dit dan kan uitwerken hoeveel hulle dit in die hele tydperk moet terugbetaal. So dis 586 rand maal 240 en dan moet hulle 140.640 rand terugbetaal. As jy 50.000 rand leen, teen 13% rentekoers oor 20 jaar. Goed, dan vraag 1 punt, o nee, excuse, dit is 13%. Dan nog deel van die vraag, 14%, doen ek precies diezelfde. Ek gaan kyk net hier op die tabel. 14% vir 20 jaar, en nou werk ons met 12,44, daar is hy, 12,44, en ek doen precies diezelfde. Ek sê 12,44, maal 50.000 gedeeld dier 1.000, en ons kry 622 rand per maand. Vat ons hy 622 rand, ons maal het met die hoeveelheid maande wat in my tydperk is, en dis 240 maande, en die bedrag is 149.280 rand. Goed, dan vra hulle vir ons by 1.2.3, bereken die bedrag, ons is nou by 1.2.2, verwijs na vraag 1.2.1, sy antwoorde, wat er verskil maak, 1% verhooging in die rentekoers in die bedrag. So ons trek die twee bedrag van mekaar af, en dan sien ons 1% verhooging, maak 8640 rand verskil. So dit is nogal baie, nee? Goed, dan by 1.2.3, vraag hulle vir ons, bereken die bedrag betaalbaar op een lening van 50.000 rand oor een periode van 20 jaar, teen een rentekoers van 10%. So ons doen precies diezelfde as wat ons nou gedoen het, dus nog steeds 20 jaar. So ons gaan die 10%, excuse, net hier wys, 10%, nog steeds 20 jaar, is 9,65. Daar sê hy, 10% 20 jaar, 9,65. So ons vat die 9,65 maal met 50.000 gedeeld dier 1.000 is 482 rand per maand. Vat daai 482 rand, maal het met 240 rand en ons kry 115.800 rand wat jy moet terugbetaal. Goed, ok, dan by vraag 1.2.4 vra hulle vir ons, bereken die bedrag betaalbaar op een lening van 50.000, maar oor een periode van 5 jaar teen 10%. So nou is die jaar een bykie anders. So ons gaan ons tabel toe, ons gaan kyk, daar is 10%, 5 jaar is 21,25. En ons gaan werk uit. Eerste ding, dis nou 5 jaar, hoeveel maande is daar in 5 jaar? Ons gaan sê 5 maal 12 en dit geef my 60 maande. Ok, goed, dan doen ons diezelfde as die vorige somme. Ons vat nou hierdie bedrag 21,25 maal met 50.000 gedeeld dier 1.000. Dit geef my 1062 rand en 50 cent en dan maal ons dit met 60 maande en ons kry 63 rand en 63.750 rand. Goed, dan vra hulle vir ons by 1.2.5. Lewer kommentaar oor die verandering in die terugbetalingsbedrag as die rentekoers en die periode van die lening verander. Ok, so ons het nou hierby van 1.2.1 tot by 1.2.4 het ons nou sommetjies gedoen. En wat kom ons achter? Hoe langer die periode is, hoe meer betaal jy aan die lening terug. Ok, nou ja, dit maak eintlik sin, nie? Maar as mens nou denk daaraan, as jy nou een bedrag vat, sê nou maar van 50.000 rand, en jou percentage is 10%,
En jij kan die 50.000 rand misschien druk om dit in 5 jaar af te betalen. Gaan dit vir jou goedkoper uitwerk als wat jy om oor 20 jaar af betaal. Nee, kom eens kyk gaan gaan hier so, het ons, ek dink hier ene was, ja, hier is hy. Het ons om uitgewerk vir 10% vir 20 maand, ach, 20 jaar. Dan moet ons 115.000 rand terug betaal. Nee, hier het ons uitgewerk nog steeds 10%, maar vir 5 jaar, dan betaal jy 63.000 terug op die 50.000. So daar is een groot verskil. So hoe langer die tydperk is, hoe meer moet jy betaal in die lene, want jy betaal rente, absoluut rente, en dan selfs een 1% verskil in een rentekoers, maak een groot verskil in bedrag wat jy moet terugbetaal. So hier het ons dit nou weer vergelyk. Ons het die 13% en die 14% gehad. 13% vir die selfde tydperk en selfs die 10% ook. So met ander, maar hier waar, waar het net 1% verskil is, maak het een 8000 rand verskil. So, ja, mens wil maar probeer om jou rentekoers so laag as moontlik te hou, nee. As jy kan kies, maar gewoonlik kan mens nie kies nie. Goed, dan kom ons by vraag 1.3. Hulle sê, een dagelikse koerant, die planeet, verkoop van maandag tot vrijdag in Welkom. Die prijs van die koerant is 4 rand, BTW ingesluit. Om dit bij jou huis te laat aflever, moet jy die maandelikse intekengeld vooruit betaal, en dan die onderstaande tabel toon die intekengeld van die koerant. Ok, dan by vraag 1.3.1, beskou 1 maand se intekengeld, dat is 1 maand se intekengeld, en dan sê hulle by A, hoeveel weke was daar in een maand, as jy 20 koerante ontvang het vir jou geld? So jy het 20 koerante gekry, so dan gaan sê ons daar so, 20, jy kry 5 dae een week, kry jy die koerant, so dit is 20 gedeeld door 5, so dit beteken dis 4 weke. Okay? Goed, dan nummer B, hoeveel sal dit jou gekos het, as jy die volle bedrag vir elk van die 20 koerante moes betaal? Daar is 4 rand een koerant, so dit is 4 maal 20 koerante en dit is 80 rand. Dan by C daarboe, wat een presentatie afslag kry die persoon wat vir 'n maand inteken op die koerant? Ok, so, eerstens, dit is wat hy moet betaal as hy nie ingeteken het nie, dit is wat hy betaal as hy ingeteken is. Goed, so die verskil tussen dit is 3.89. So hy kry 3.98 rand afslag. Maar die vraag is nie afslag nie, die vraag is nie rand nie, die vraag is persentasie afslag. So as ek nou die persentasie afslag wil uitwerk, dan is dit die afslag wat ek kry, gedeel deur die oorspronklike prijs, die 80 rand, maal 100. En dan sien ons is 4.975%. As is om nou afrond na 5%, ach na heel getal, dan is het 5%. Goed, en vraag 1.3.2, wat een percentage afslag krijg die persoon wat vir een jaar inteken op die koerant? Goed, nou onthou nou, ons kan nie werk met 365 dae nie. Ons wil uitwerk hoeveel dae het hy die koerant, want dit is net 5 dae week. So, ons vat die ons werk met die weke, daar is 52 weke in een jaar, maal met 5 dae een week, dan kry ons 260 dae. Ok, goed, so normaalweg, as hy nie ingeteken is nie, dan sal hy dan 260 dae maal met 4 rand per koerant betaal, dan betaal hy 1040 rand per jaar. Goed, maar as hy ingeteken is, betaal hy volgens die tabel 831 rand en 97 cent. Goed, trek dit af, om die afslag uit te werk, dan sy kry 208 rand en 3 cent afslag per jaar. Ok, en dan wil ons nou die persentasie afslag uitwerk, dan sy 208 rand en 3 cent gedeeld deur die oorspronklike bedrag per jaar, maal met 100, en dan werk hy uit op 208, sorry vir daai, ek hoop ek gaan die twee video's nou aan mekaar kan sit, so kom ons kyk, 208,03
op 1040 maal 100 is gelijk aan, oe ja, dit werk uit op 20,00288, so dit is 20%. Goed, en dan die laatste vraag sien ek, ek het vergeet om te schrijven, so ek sal hom nou neerskryf voordat ek vir julle een foto neem van die memo. Hulle sê, gee die mense twee redes waarom een mens het sou oorweeg om op een koerant in te teken. Nou, jy kan enige twee redes gee. In die eerste plek kan jy sê, dit gaan jou goedkoper uitwerk. Jy kan sê, hy word dageliks vir jou afgelever, so jy hoef nie te gaan soek vir een koerant nie. Jy kan, wacht, wat se redes is daar nog? As die koerant uitverkoop is by winkels, dan weet jy, jy kry jou koerant, enige iets in die lijn. Dit hang nou maar van jou af. Maar die twee belangrikste is, jy kry hom dageliks, hy word vir jou afgelever, en hy werk goedkoper uit. Goed, en dit is dit. Ons is dan nou klaar met hierdie activiteit, ons gaan dan volgende week nog een activiteit doen. Kan julle, julle moet een lekker dag verder hê. Tata!